Goeienaand. So lekker om nog een keer te kan gesels oor hierdie wonderlijke vertaling wat gedoen is door die man met die naam van Jeff A. Benner. Hy het een vertaling gedoen van die hoëpriesterlike seën wat ons kry in Numeri 6. En regtig, dit is die kosbaarste dinge wat hier uitkom, wat dit eindelijk op die eind beteken. Ons moet onthou dat die Hebreeuwse taal baie, baie rijk is. En ander tale lyk soms so'n bietjie dun langs die Hebreeuws. En daarom is het baie belangrijk om moeite te doen om uit te vind precies wat woord bedoel in die Hebreeuws. En dit is nou waarmee ons nou al die afgelope vorige drie aande, donderdag aande, toe is daar oor gepraat, die vierde donderdag aand, wat ons hier oor gesels. En ek wil net weer vir ons lees wat die hoëpriesterlike seën in ons Afrikaanse Bybel sê. Dit lees, die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. En dan sluit ons Vader af met die woorde, so moet julle dan my naam op die kinders van Israel sit en ek sal hulle self sien. Maar ek wil eerst bid, Vader, baie dankie, dat ons net vanavond kan vraag, dat u asseblief die dieper betekenis vir ons so sal oopbreek, dat ons dit sal snap, ons eie maak, en dat ons sal toelaat, dat die betekenis van hierdie wonderlike seën ons lewens verander. Ek vraag dit in die naam van Jesus. Dankie, Vader. Amen. Nou, ek wil nou eerst weer een keer uit die Bybel lees, want dit het nou te make met die volgende deel van die seën in die Hebreeuws. 1 Johannes 4 vers 7 tot 10. Geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God. En elkeen wat lief het, is uit God gebore en ken God. Hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie. Want God is liefde. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe. Hierin is die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Nou hoor nou bietjie, wat is die volgende gedeelte van hierdie seën in die Hebreeuws? Ek lees dit in Engels die keer. Yahweh will kneel before you presenting gifts. And he will guard you with a hedge of protection. He will illuminate the wholeness of his being toward you. En dan is daar drie goed, ons gaan in die volgende deel van die gesprek, so ons die derde ene vat, maar die eerste een wat hy gesê het, ek lees net weer, Yahweh will illuminate the wholeness of his being toward you, vir spesifieke drie redes, bringing order, was die eerste een. En nou sy gesprek, die deelkie van die gesprek, and he will provide you with love. Nou is het interessant dat hy eers orde bring en dan vir ons liefde gee. Ons het verlede keer gesels en gesê die hele kwestie van orde. Ek het nog die voorbeeld gebruik en gesê ek kan nie in 'n vuil kombuis kos maak nie. Ek moet eers opruim. Ek moet die oppervlakte skoon maak. Ek kan nie met 'n mes wat gebruik was vir iets anders dat die volgende ding doen nie. Ek wil hom eers was. En net so wil ons Vader hê dat in ons lewe ons hele verhouding met hom daar orde sal wees. Want solank daar nie orde is nie, gaan ons nie sy liefde kan, ek wil nou sê ontvang, maar ek dink ek moet eers sê snap nie. Hoe kan ons snap hoe lief hy ons het? As ons nie tyd maak om te verstaan wat sy liefde beteken nie. En tot ons nie verstaan wat dit beteken nie, kan ons dit nie ontvang nie. En as ons dit nie ontvang het nie, dan beteken dit vir ons niks dat hy een God van liefde is nie. Kijk sien hoe belangrijk dit is. Eerst was dit die orde, en nou sê hy, hy gaan ons liefde gee. Nou wil ek jou ook herinner,
wat geskryf staan in Johannes 3 vers 17 tot 21. Dit is baie belangrik dat die mens dit ook weer onthou. En ek weet dat God het sy die Here het ons so lief gehad dat hy die sy seun gestuur het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dit is Johannes 3 vers 16. Maar ons lees nie altyd die verse wat daarop volg nie. Ek het mos altyd gesê, ek gaan nog eendag 'n boek skryf oor die verse rondom die bekende verse, want ons laat hulle na en dit is net so belangrik soos die bekendste verse. Maar hier lees ek nou van vers 17 af. Want God het sy seun in die wêreld gestuur nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie. Maar hy wat nie glo nie, is alreeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die eniggebore seun van God nie. En dit is die oordeel. Oeps, hier kom die oordeel nou. Goed, kom stop eers daar. Verskriklik belangrik om te hoor, dat die Here God sê, hy het sy seun in die wêreld gestuur, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En nou maak hy dit nog duideliker en hy sê, die wat in hom glo, spring die oordeel vry. Maar die wat nie glo nie, word vanweë hulle keuse veroordeel. Dit is verskriklik om te dink dat vir daai mense, sulke mense, geld Romeine 8 vers 1 nie. In Romeine 8 vers 1 sê ons, daar is nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is. En dan kom die volgende vers, vers 2, en hy sê, vir die wat nie na die vlees nie, maar na die gees handel. Kom ons lees verder. Nou gaan hy vir ons sê, wat is die oordeel? Dit is die oordeel, dat die lig in die wêreld gekom het, en die mense het die duisternis liewer gehad as die lig, want hulle werke was boos. Want elkeen wat kwaad doen, haat die lig en kom nie na die lig toe nie, dat sy werke nie bestraf mag word nie. Maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig, sodat sy werke openbaar kan word, dat hulle in God gedoen is. Kyk hoe werk alles saam. Mense wat nie in Christus wil glo nie, hy sê, ek is die lig van die wêreld, ek is die lig van die lewe. So, die wat nie in hom glo nie, gaan ook nie van die lig hou nie. Hoekom hou hulle nie van die lig nie? Omdat hulle dinge wat hulle doen in die duister is. En dis vir hulle veiliger voel. Dis vir hulle meer thuis voel. 'N geweldige gedagte. En weet jy, dat Yeshua nie gekom het om te oordeel nie, maar om te red. En dit is wat hy hierso sê. And he will provide you with love. So vir die wat in hom glo, is dit waar. Kom ons dink 'n bietjie. Hoewel, as mens dit uitspreek oor mense wat nog nie glo nie, dan spreek jy dit mos uit as 'n seën wat in vervulling kan kom, né? So dit sê nie dat ons nie hierdie seën oor net oor gelowiges moet uitspreek nie, nee. Ons moet dit juist oor almal uitspreek met die versigtiging dat die seun sy werk sal doen. Wat is toch een seun? Een seun is amper soos een belofte wat jy uitspreek en jy roep dit eintlik in deur die seun uit te spreek, dat die belofte in vervulling sal gaan. Ne? En weet jy, maar ek dink ons grootste moeilikheid is, dat ons loop soveel bloukies met mense, met ander mense, maar met onszelf ook. Daar is soveel goed wat in ons leven gebeur, wat ons eie beeld skeef trek, wat miskien selfs maak dat ons onsself wil reg bewys, ons wil ander mense aanvat, want dit voel vir my, daai ou is nou nie my vriend nie, hy is my vijand. En as ek sommer aan hom dink, dan wil ek al klaar beklei. Hoor jy? Dat ons uiteindelik soveel goed doen, wat ons die liefde wegstoot, wat ons dan uiteindelik nie die liefde kan ontvang nie. So ons het regtig waar nodig om
te verstaan dat een mens wat gezond is, het meer capaciteit om liefde te ontvangen. Aan die andere kant, als iemand juist seer het, en hij ontvangt slechts liefde, moet je ook weet, gaan die liefde uiteindelijk deurbreek. Maar het is toch zo, dat seer krijg, mense laat koorse vorm, ne? Hulle bring die shutters af, dat je niet kan inkom nie. So dit vat langer, om by seer kry mense met liefde thuis te komen. En ons moet ook verstaan, dat mense wat seer gekry het, minder ontvankelijk is vir enige iets van Godse liefde, als mense wat genees is. Dit is ook hoekom ons moet bid vir onszelf en mekaar, dat ons in ware genezing kan kom met ons Hemelse Vader, zodat ons sal weet dat ons sy liefde werkelijk kan ontvang. En is dan nog een laatste ding wat ik hier wil noem, en dit is wat gaan oor selfwaarde. Weet jy, as een mens een paar klappe weg het in die leven, misschien dat jy van kleins af het mense vir jou een troetelnaam gegee wat een negatieve naam was. Ek weet van mense wat van kleins af is daarna hulle vernoem as vet so en so, of slordige so en so, of lui so en so. En dit word soos 'n etiket wat bly sit, en dit tas 'n mens se waarde wat jy in jouself heg aan. Misschien was daar mense wat in 'n werksituasie was, en daar het goed gebeur, waar jy waardeloosheid in jouself beleef het. Selfwaarde is een ding wat een mens verskriklik kan pootjie. En nou wil ek net hierdie herinnering bring. Wat is ons waarde? Je weet, ek het op een stadium, het ek gebid en vir ons vader gevra, waarin lê my waarde? Ek moest dit verstaan. En toe wys vader vir my een baie interessante oop-oop-visioen. Ek het so'n boutique gesien, met vreeslik baie smart kleren in. En dan elk een van die kledingstukke het eigenlijk een lang etiket gehang met die soort van die prijs op. En ek het nader gestap in die visioen, en ek het die price tags, wat noem mense die etikette, het ek so een vir een so opgetel. En op allemaal was daar in bloedrooi letters geskrywe. Betaal met die bloed van Jesus. Betaal met die bloed van Jesus. Betaal met die bloed van Jesus. En nou moet ek daarby sê, in dieselfde gesprek het ek vir vader gesê, ek was toos nog in George gebleide eiendomsagent, en ek weet hoe dit is om vir mense te sê, weet jy, patch net bietjie jou tuin op, en moet asseblief nou nie, laat die huis onaangenaam ruik, as ek die mense bring, wat ook al. Maak lekker kos, laat die huis lekker ruik. En ek het besef, eiendom wil een mens oppatch, om sy waarde te laat beter lyk. En dis waar ek begin het met daai gesprek. Ek het vir vader gevra, wat kan ek aan myself doen? Dat my waarde een bietjie lig. En dis toe wat hy met die visioen gewys het. En uiteindelik was al die kledingstukke, en hoor, het was verskillende soorte en verskillende groottes, maar allemaal dieselfde prys opgehaad. Betaal met die bloed van Jesus. En die boodskap het by my thuis gekom. My waarde is bepaal aan die kruis van Christus. Niks wat ek doen, gaan enige iets daaraan verander nie. Niks wat ons doen, kan enige bydra maak of wegvat van daardie waarde nie. Maak het asseblief gou in jou hart vas. Jou waarde as mens is bepaal aan die kruis van Christus. En het maak nie saak wie vir jou wat in jou leven gesê het, wat etikette mense om jou leven gehang het, wat ook al gebeur het nie. Jou waarde as mens is bepaal aan die kruis. En laat ons nie sal toelaat dat ons afgebreek word daarin nie. En mag dit vir ons dan een stapje nader bring daaraan, om die liefde van ons Vader te kan ontvang, omdat ons verstaan wat ons waarde is. En weet jy,
Onthou die laaste woorden wat Christus aan die kruis gespreek het. Is baie kostbaar. 3 woorden. Dit is volbring. It is finished in Engels. Ook 3 woorden. Nog nooit gaan kijken hoeveel is het in die Grieks nie. Maar hy het gesê, dit is volbring. En weet je, daarmee het hy eindelijk gesê, dat enige ding, onthou net. As ons in Christus glo, vat hy alles weg. Selfs alles wat ons nog gaan verkeerd doen, is ons ook reeds vergewe. En ek denk ek moet gauw goed daaroor ook weer herinnering bring. Ek is oortuig, ek het dit al op die lig gesê, maar ek gee nie om nie, kom ons doen dit weer. Ek het een dag vir ons vader gevra, want mense vra vir my, nou as ons klaar vergewe is, hoekom moet ons om vergifnis vra? En dit is baie interessant wat die antwoord daarop is. Vader vat my toe, nee, ek het hom gevra, gee my asseblief my eie gelykenis. Ek wil een gelykenis sê om te verstaan, hoekom ons moet om vergifnis vra. En weet jy, toe ons getrouwd is, het een tannekie wat een vriendin van my ma was, een oud tannekie, het sy vir my een dierbare stelletjie koppiekies gegee, Royal Weil staan onderaan. En op die koppiekies, dit is ek rechte koppiekies wat jy veel so oplug, dan kan jy so dwars die koppies sien, jy weet, die porselein is so dun. En daar is so een Engelse tuinkie met een huisiekie, met een, so English Country Garden is daar op met een huisie met grasdakkie en so aan. En die tannie het vir my die koppiekies gegee, die gelykenis wat ons vader toe vir my gee, toe oor die koppies. Hy sê vir my, stel jou voor, dat een van jou kinders het een maaikie, en speel met die maaikie, met die koppiekies buitenkant, en daar breek een. En die kind skrik woes. Bring gou die ander goed terug in die huis, en sit als weg, en steek die gebreekte koppie heel onder in die vullisdrom weg, want niemand moet het weet nie. Jy kom dadelijk achter, daar is een koppie weg. En jy vra, die kinders, wie weet van die koppie? Niemand weet van die koppie nie. Maar jy sien, daar is een, wat nie in jou oog kan kyk nie. En jy sien, daar is een van jou kinders, wat dit glad nie kan verduur om alleen saam met jou in een vertrek te wees nie. En jy weet, wie die koppie gebreek het. En uiteindelik op die dag, dan kom die kind aan. Mama, ek is jammer, ek kan dit nie meer hou nie, maar ek het mama se koppie gebreek. En jy tel die kind op jou skoot, en jy sê vir haar, ek weet, ek het van die begin af geweet. Hoekom het mama niks gesê nie? Want ek het gewag dat jy na my toe kom. En weet jy wat, al die tyd wat ek geweet het, was ek nie minder lief vir jou nie. Ek was selfs nie eens kwaad vir jou nie. Ek het net gehoop jy sal vanself kom, om te kom sê, want as mens iets verkeerd gedoen het, moet jy self gaan sê. So dit was die gelykenis wat ons vader my gegee het. Oor waarom ons, al is ons klaar vergewe, nog steeds met onvergifnis vra. Want die vergifnis wat ons vra, gaan dan meer daaroor om my verhouding met hom te herstel, eerder, as om van niets af vergifnis te kry, ontvang. Eindelijk is dit maar seker dat ons dit moet ontvang, ne? Maar het gaan oor die gesprekskanaal, wat herstel moet word. En as ons weet ons het droog gemaakt, en ons erken dit nie, dan sny ons self ons gesprek met ons vader af. Heerlik om dan te kan sê, dat die vader ons so lief het, dat hy sy seun gegee het, en dat hy die seun bereid was, om aan die kruis te sterf. Hoekom? Sodat daar niks hoef te wees ooit weer nie, wat tussen my en hom kan staan nie. Besef ons die wonder daarvan, dat ons in die proces oorwinning behaal het in Christus, oor alles wat ons miskien kan kelder. En weet, dit is ook om Paulus ook so ergens daarop om te sê, ons moet nie meer sondig nie. En dan denk jy mens, is dit moontlik? Weet jy, ek weet nie wat regtig moontlik is nie, maar ek weet, dat ons kan probeer om nie te sondig nie. En tot ons nie gaan probeer om nie meer te sondig nie, gaan ons dit anywhere nie reg kry nie. So kom ons gaan regtig in hierdie ding in, ek moet nou die Engelse woord pursue gebruik, pursue dit, soek daarna, streef daarna, om werkelijk God so te leer ken, om sy liefde so diep te ontvang, dat jy self seer kry,
als jy hom teleerstel. Mag ons asseblief daar kom. Weet jy, ek dink oor Abraham die laaste tyd baie en ek dink daaraan dat Abraham het gekom en hy 2 keer gelieg oor Sara. Hierdie man, wat beskou is as die vader van alle gelowiges. Maar weet jy wat, die eerste keer het gedoen en die tweede keer en 2 dae hierdie geweldige ding met Abimelech gekom, wat het reggestel het, wat alles verander het. En wat ek net besef, ook Abraham, het die mate waarin hy oortree het, een mindere mate geword. En so moet ons begeer, dat ons oortredings al minder en minder en minder in onszelf sal word. Zodat ons werkelijk waar sal daarin groei, om nie meer te sondig nie. Dit moet ons begeer te wees. Je weet daar is van die Engelse vertalings, wat dit ook vertaal as saints. Daar waar Paulus van gelowiges praat, dan sê die Engelse vertaling sal ons dan aanspreek as saints. En een saint is mis nou eindelijk een ding wat een beetje heilig is, ne? Want dit is ons Vader ons sien. Is dit nie wonderbaar? Dat Vader ons nooit sien soos ons is nie. Maar die liedjie wat Louis Brits ook geskryf het, hy sien ons door die bril van Jesus' bloed. As hy na ons kyk, al het ons dwak aangejaag, en ons glo in die verlossing van Christus, dan sien hy nie eers die dwak wat ons aangejaag het nie. Hy sien ons soos ons kan wees. En weet jy, ek wil nou maar net sê, ek dink nie, ek kan nou regtig waar in die volgende deel ingaan nie, maar ek wil dit daarom so lank noem, dat jy nou daarover kan gaan dink. Want die laaste deel, wat dan nou bykom, het gesê, Yahweh will illuminate his wholeness of his being toward you, bringing order was die eerste een, en dan, and he will provide you with love. En die derde een is dan sustenance. En wat is sustenance? Dis kos. Dit is voeding. Dit is wat ons nodig het om te kan leven. Dink so lang daaroor. Ek dink daar is organismes in die skepping wat nie lig nodig het nie. Maar ek dink die meeste goed wat lewe, het 3 goed nodig om te kan lewe. Die een is lig, en die volgende een is water, en die derde een is kos. Een of ander manier van kos, water en lig. Dit is 3 dinge wat alles wat lewe nodig het om te kan lewe. En as jy nou dink daaroor, en volgende keer sal ons dan nou dieper in gesels daaroor, maar kom ons noem dit dan net so lank, dat Jesus gesê het, ek is die lig vir die wêreld, het gesê, ek is die brood van die lewe, en dan wat die kos betref, het hy gesê, eet die woord, so dit is ons kos, ons geestelike kos. Dit is dus, wat Jesus ook op die eind, die sustenance vir ons is, dit wat ons nodig het om te kan lewe. Ek weet die geleerdes sê, een mens kan so lang lewe sonder kos, en jy kan so lang lewe sonder water, maar as dit langer gaan, dan gaan jy dit nie maak nie. En in die geestelike lewe moet ons weet, is daar ook hierdie dinge, waar sonder ons nie kan nie. Ons moet, wat is die lig? Die lig is, om in die lig te kan wandel, en nie duister te wees nie, soos ons die program mee begin het. En dan die water, hy is die bron van lewe, wat water is. En dan natuurlijk, die derde ene, namelijk die woord. En as ons die woord van God nie lees nie, as ons dit nie eet nie, dan kan ons vergeet om op die pad te bly. Baie dankie dat jy vanaand saamgekuier het. Ek wil jou graag seën daarmee. Dat jy sal gaan dink oor die dinge. Dat jy sal gaan dink daaroor dat God jou waaragtig lief het. En vraag jouself die vraag af, ontvang jy sy liefde vir jou? Gaan vraag vir hom, of daar iets is wat in die pad staan daarvan, dat jy die volheid van hoe hy oor jou voel, kan ontvang. Mag ons baai en absoluut gedei in sy teenwoordigheid en in sy liefde. Baie, baie mooi loop vir jou, hoor. Tot volgende keer.